Vita Vitamiene, Vita Vita Therapy. Nou kyk, dis lankal nou nie 'n geheim dat ek 'n skin PhD baba is nie, maar nou die dag toe gee my terapeut vir my hierdie op aanbeveling. Dit is die Vita Therapy serum. Ek wil dit net vir julle wys. Dis die eienaardigste. Kom ek maak hom so. So as jy hom so opsit, kan jy sien dit lyk soos 'n olie, maar dit is nie. Maar ongelooflik sag. En dan sit jy hom half op as 'n primer. En as jy hom opgesit het, dan sit jy na dit jou gesigroom op. Maar ek gaan nou vir julle wys, na 'n tydjie trek hy heeltemal in jou vel in. Hy's nie olierig nie. Dis nie 'n room nie, dis nie 'n olie nie. Dis so sag, dis asof jy baba olie en baba poeier gemeng het. Dis regtig outrageously, en kyk nou hier na 'n tydjie. Kan julle nou sien hoe trek hy in? Dis nou na, dis omtrent 'n minuut. So daar kan julle nou sien. Hy het heeltemal ingetrek. So dis nie olierig nie. Dis nie 'n room nie, maar dis ook 'n briljante primer. Sy noem dit 'n primer. Ek weet nie wat dit is nie. Ek weet 'n primer verf jy onder 'n staal paal en dan verf jy die goed oor. Maar ongelooflik, en daarna is jou vel se tekstuur letterlik soos 'n baba se boutjies. Maar dit ruik nie so nie. As jy nou niks anders te doen nie, kyk bietjie of jy hierdie een in die hande kan kry by hulle salonne. En dankie aan Elise wat my terapeut is wat vir my hierdie wonderlike goed oopbreek. Want weet jy, jy's nooit te oud om te leer nie. Wat roep mens nou weer daai goed? Is 'n primer, ja. Amper soos 'n primer stofie. Kom dit vir jou op jou hand sit, hè? Hè?